Coach, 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 coach. Yes. Yes. Coach 'n vraag gevra dat, man. Sê gou maar nou, jong laaitie, hy is 11 jaar oud en hy wil vir Boland rugby speel. Wat vat dit van hom nou om rugby te speel vir Boland? Goed, wat ons soek is ouens met karakter. So van 'n jong ouderdom af om te wys dat harde werk is maar die ding wat jou talent bevorder. So talent is een ding, maar om regtig daai talent te ontwikkel, is die ander kant van die ding. Daai talent wat u van praat, coach, om dit te ontwikkel. Hoe lyk dit vir 'n kind van 11, 12 jaar oud nou? Ja, soos ek vir jou sê, is kyk, om met 'n bal te kan hardloop en almal wil dit eers te doen. Maar rugby het twee kante van die game. Jy gaan moet fisies kan wees en veral as op hoër ouderdomme. Ek dink op laerskole is dit die eerste ding wat ouens raak sien, as jy regtig met 'n bal kan hardloop en ou kan spasie raak sien en jy het kicking skills en al daai tipe van dinge wat jy doen, maar die verdedigingskant is 'n ander kant wat jy het. So dis 'n complete player is maar ouens wat dit maak op die einde. Daar's 'n paar vaardighede wat jy moet kan baas raak. En dis weer, dit is jou coaches by die skool wat jou help, luister na wat hulle sê, luister na die raad wat hulle gee. Ek dink dit is die wat ons soek, is ouens wat coachable is, ouens wat bereid is om te luister. Jy weet nie alles nie. Ons weet nie alles nie. Maar as jy bereid is om na raad te luister en klein goedjies wat 'n verskil kan maak in jou game, dis die belangrike goedjies. Is op die einde klein goedjies is goed wat groot verskille maak in wedstryde. Physicality het coach genoem en in 'n jong man, wanneer is die regte tyd om te begin werk aan jou liggaamsbou? Kyk, as kinders wat miskien nou klein is, hy speel scrum of hy's klein en hy's 'n wing, moet hy al nou al begin 'n gym toe gaan? Wanneer is die regte tyd vir hom om gym toe te gaan? Watter ouderdom? Ja, kyk, ek dink kinders begin van al hoe vroeër af begin gym. Ek dink die beste gym is eie body weight. So begin met push-ups. Begin deur push-ups te doen en jy kyk die topspelers. Richie McCaw het altyd gesê, is, ek bedoel, hy was 'n topspeler gewees. Almal het na sy ander vaardighede gekyk, maar die een ding wat hy gesê het wat hy seker gemaak het hy is altyd beter mee, is om fikser te wees. Nice. So dit gaan altyd 'n deel van die game bly. As jy fiks is, gaan jy vroeër op plekke kan wees. Jy gaan vroeër goed kan begin sien en dis hoekom hy so goed was. Sy anticipation was goed, maar dis omdat hy top fiks was. Hy het gesê dis die een ding, as hy van 'n besering af teruggekom het, is dit die eerste ding waaraan hy gewerk het, is om seker te maak ander ouens kan sterker as hy wees, maar niemand sal fikser as hy wees nie. So Amazing. as jy 'n engine het om by plekke uit te kom, is dit 'n goeie plek. So ek sal sê fiksheid en eie body weight. Doen push-ups, doen pull-ups. En jou liggaam sal self develop. Jy sal weet wanneer dit reg is. En ja, dan kan jy in die gym so 'n paar weights gaan begin buig. Coach het baie goeie advice. Baie dankie. Baie sterkte vir die wedstryd hierdie naweek en Boland bo. Ja, baie dankie en good luck vir julle manne. Onthou harde werk. Hulle sê altyd, die ou sê ding is, hard work will always be talent if talent doesn't work hard. Nice. Dankie vir daai. Kwaai. Lekker dag verder.